Ek wil jou graag vandag op 'n verbeeldingsreis neem wat vir jou nuwe gedagtes en nuwe moontlikhede gaan oopmaak. Maar kom ons lees eers uit Markus 16. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle. Julle soek Jesus van Nasaret wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Hierdie storie speel af op opstandingsoggend toe Jesus opgestaan het uit die dood uit. Nou wat 'n vreemde verskynsel, Jesus wat opgestaan het uit die dood uit. Ek het groot geword asof, almal het verwag Jesus gaan opstaan uit die dood uit, maar toe ek bietjie gaan oplees, toe sien ek, dis glad nie die geval nie. Die Romeine het nie geglo in 'n opstanding uit die dood uit nie. In die Griekse filosofie het hulle gedink, daar is dalk lewe na die dood, maar dis een of ander nie materiële bestaan, geestelike wese wat dalk gaan bestaan, nie soos Jesus opgestaan het met 'n opstandingsliggaam nie. En selfs die Jode het dit nie verwag nie. In die Ou Testament is daar die profesie van eendag, as die nuwe skepping kom, gaan almal uit die dood uit opstaan. Maar wat in die storie van Jesus gebeur is, een persoon staan uit die dood uit op voor al die ander. En dit het vir niemand sin gemaak nie. Nou, wat gebeur hierso? As Jesus uit die dood uit opstaan, beteken dit die nuwe skepping begin. Die profesie van 'n nuwe skepping, dit begin alreeds nou, maar nog nie soos wat hulle gedink het nie. Jesus sê, ek staan op uit die dood uit en eendag gaan almal opstaan uit die dood uit. Alreeds nou, hier waar ons is, het die nuwe skepping aangebreek, maar ons weet ook dat daar nog eendag nog meer gaan kom, wat nog vir ons wag. En dis dalk vreemd, en dan dink ek, maar hoe gaan dit wees? En die Bybel vertel nie vir ons vreeslik baie van die nuwe skepping nie. 1 Korintiërs 15 gee vir ons sulke beelde. So, ek wil hê, jy moet dink, hoe sou die wêreld lyk, as alles wat verkeerd is, reggestel word? As al die seer, en die pyn, en die trane weggeneem word. Hoe sou dit wees as jy nie meer bang hoef te wees om in jou kar te klim om winkel toe te ry, of uit te kyk vir jou kinders, of 'n wêreld waar kinders nie misbruik gaan word nie, 'n wêreld waar daar nie korrupte leiers gaan wees nie, 'n wêreld waar daar nie siektes en kanker en die dood gaan wees nie, 'n skepping waar alles nuut gaan wees, waar die hele skepping gesond is. En ons hoef nie bekommerd te wees oor klimaatsverandering. Hoe sou dit wees as ons almal met vrymoedigheid kan praat en kan lewe teenoor mekaar? Ons nie meer hoef skaam te wees nie, want ons in 'n diep verhouding met God kan woon. Hoe sou so 'n wêreld lyk? En wie wil nie deel wees daarvan nie? As Jesus opstaan, sê hy, daai wêreld begin reeds en ons is deel daarvan om daai wêreld te bou. Hoe kan ons alreeds nou bou aan hierdie droom? Maar dis nie waar dit stop nie. Die boodskap van die opstanding sê ook dat ongeag wat ons nou doen, ongeag waarmee ons besig is daar 'n nuwe wêreld, nuwe werklikheid. Want eens op 'n stadium is daar 'n man wat geleef het en ons geleer het en wonderwerke gedoen het en dood gegaan het en opgestaan het uit die dood uit. En as gevolg daarvan het ons 'n hoop wat ons kan vashou wat meer is as enigiets wat ons hier kan bereik. En dit is die boodskap van Paasfees. Kom ons bid saam. Here, wat 'n ongelooflike boodskap wat ons kan vashou aan die hoop dat U het opgestaan uit die dood uit, die nuwe skepping het begin, iets groters wat ons ooit kan bereik. Here, nooi ons om deel te wees van hierdie skeppingsprojek. Here, help ons ook om vas te hou in hierdie hoop van iets groter, selfs meer as ons inisiatief, wat U kom doen het, wat U oopgemaak het, wat U ons nooi. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.